is nie te laat nie en ek wil hê jy moet dit begin besef, want nie lank terug nie het ek al gedink ek het my kans gemis. So rondom 2 maande terug het ek my werk verloor. My verloofde was die enigste een wat gewerk het van vroegoggende tot laat aande net om 'n salaris van minder as R10 000 huis toe te bring. En dit was net nie genoeg om die lewe te bou vir ons gesin wat ons nog altyd wou gehad het nie. Maar toe ek my werk verloor het, het ek heel by die huis gesit en ek het aanhou sien hoe mense online geld maak en besighede bou en net 'n sukses van hulle lewe maak, en ek het myself een vraag gevra: Hoekom kan hulle dit doen, maar ek kan nie? En ek het so skuldig gevoel in daai tyd, want ek het gevoel ek laat een persoon al die finansiële druk dra. En dit was net nie iets wat ek wou gehad het nie. En ek het besef dat as ek nie 'n verandering gaan maak nie, gaan daar nie 'n verandering wees nie. Ek het opgehou wag vir die perfekte tyd en ek het opgehou glo dat ek al klaar my kans gemis het. En ek het een besluit gevat om aan myself te belê. Nie net vir die geld nie, nie net vir die besigheid nie, maar om 'n toekoms te bou vir my gesin. En nee, ek is nog glad nie waar ek wil wees nie, maar ek weet ek het al klaar iets geleer wat niemand van my af kan wegvat nie. En dit is selfvertroue, nuwe vaardighede en die wil om my gesin se lewe te verander. So as jy hierdie video kyk en jy voel nog steeds vasgevange in die huidige omstandighede of jy voel dat jy al klaar jou kans gemis het, luister mooi. Jy het nog nie jou kans gemis nie. Jou storie is nog nie verby nie. Dit is nie te laat om 'n verandering te maak in jou huidige omstandighede nie. Dit is nie te laat om die lewe te bou wat jy regtig wil hê nie. So sit vir my yes in die comments en ek wil regtig almal van julle se stories hoor.